Die doel van die goederemarkmodel, ook bekend als die eenvoudige Keynesiaanse model, is om vir ons 'n ekonomiese model te gee wat dui aandui wat is die faktore of veranderlikes wat die vlak van produksie en inkome bepaal. En ons gebruik die simbool Y om produksie en inkome voor te stel. Dit is ook die veranderlike wat op die horisontale as van ons diagram gemeet word. En is dan ons endogene veranderlike, met andere woorde die veranderlike wat ons wil bepaal. Nou, een manier wat ons hierdie veranderlike kan meet, is om van die konsep bruto binnelandse produk gebruik te maak. Nou, dit staan vir die waarde van alle goedere en dienste, wat in die grense van 'n land, gewoonlik vir 'n tydperk van 'n jaar geproduseer word. Met andere woorde, dit sluit die burgers van die land, sowel as buitenlandse inwoners, of mense van die buitenland wat in die land woon. En dit gee ons 'n prentjie van wat ons besig is om te produseer binne in die geval Suid-Afrika. Nou, as jy na die syfers kyk, sal ons sien dat in 2007 het ons ongeveer 1,751,499 miljoen randse goedere en dienste geproduseer. In 2008 produseer ons 1,814 miljoen randse goedere en dienste. In 2009 daal daai vlak van produksie na 1,783,617. So wat ons met hierdie goederemarkmodel probeer doen is om te bepaal wat bepaal Y en ook dan wat bepaal veranderings in hierdie vlak van produksie. As ons na hierdie syfers kyk, kan ons dit ook uitdruk in terme van die ekonomiese groeikoers. So byvoorbeeld in 2007 was ons groeikoers 5.6%, terwyl vir 2008 was die groeikoers 3.6%. In 2009 word die groeikoers negatief na -1.7%. Wat ons gaan doen met die goederemarkmodel, is om die idees van Keynes te gebruik, soos in sy boek The General Theory of Employment, Interest and Money, wat in 1936 gepubliseer is. In die boek argumenteer Keynes dat die totale vraag na goedere en dienste is wat die vlak van produksie sal bepaal. Wat ons dan doen is om die totale vraag op te breek in sy verskillende komponente. Verbruiksbesteding deur huishoudings, plus investeringsbesteding deur firmas, plus owerheidsbesteding, plus uitvoere, minus invoere. Wat ons dan in die model doen, is om te kyk wat is die veranderlikes wat verbruiksbesteding beïnvloed. Wat is die veranderlikes wat investeringsbesteding beïnvloed? Wat is die veranderlikes wat owerheidsbesteding beïnvloed, invoere en uitvoere? As ons dit alles weet, dan het ons 'n baie lekker ekonomiese model om vir ons te kan verklaar hoekom is die vlak van produksie teen 'n sekere vlak en wat veroorsaak dan ook veranderings in hierdie vlak van produksie. Terselfde tyd moet mense ook onthou dat die vlak van produksie, Y, is ook gekoppel aan die vlak van in diensneming, werkskepping. As die vlak van produksie sou styg, dan word daar meer werksgeleenthede geskep, wat dan sou beteken dat werkloosheid daal. So ons het nie net 'n teorie wat vir ons die vlak van produksie verklaar nie, maar ons het ook 'n teorie oor wat veroorsaak werkloosheid in die ekonomie.